Vrienden, goedemiddag. Welkom terug hier bij ons kort sessies van kort boodskapies van bemoediging in die tijd van die inperking. Doen ons 9 uur in die ochtend en 5 uur in die middag doen ons zo'n 10 minuut boodskapie. Sommer maar net terwille van bemoediging voor allemaal wat het nodig heeft. En ons neem die groot brief van Paulus, dit is Korintiërs, neem ons en ons werk om versie vir versie deur in hierdie dae en kyk wat die Heilige Gees deur die skrif vir ons sê. So ons het nou reeds behandel verse 1 tot 4 van Korintiërs 1 en nou lees ons verse 5, 6 en 7. En soos daar vir ons 'n oorvloed van lyding is, skryf die apostel, terwille van Christus is daar ook vir ons 'n oorvloed van bemoediging deur Christus. As ons dus in beproeving kom, is dit dat julle gehelp en gered kan word. Dat ons bemoedig word, is dit om julle te bemoedig en te versterk, sodat julle met geduld dieselfde lyding kan verduur wat ons ook verduur. En wat julle betref, het ons 'n vaste verwagting. Ons weet net soos julle saam met ons deel het aan die lyding, julle ook aan die uitkoms deel het. Kyk die sekerheid waarmee hy dit skryf. Deel het. Ons lees net tot sover. 2 Korintiërs 1 vers 5 tot 7. Daar's iets geweldig wat aan 'n ware Christusgelowige mens leef, kan ons amper sê. En dit is dit. Net soos die Here Jesus deur kruis en opstanding, lyding en heerlikheid gegaan het. Net so beweeg die ware Christen gedurig deur lyding en bemoediging, beproewing en redding, wanhoop en uitkoms. Dis altyd lyding wille van Christus. Altyd. En die uitkoms kom terselfdertyd ook van hom. En nie van menslike oorde nie. Altyd. Altyd. Die apostel Paulus se moeites in sy eie lewe was altyd ter wille van Christus en ter wille van die evangelie boodskap. En wanneer daar uitkoms kom, dan sien die apostel dit 'n geleentheid om nou ander te gaan bedien en te gaan troos en te gaan sterk. Eindelik is die apostel daarvan absoluut 100% oortuig. Hy sê daar sal altyd uitkoms kom. Altyd. Net 'n kwessie van en later in die brief sal ons sien dat hierdie sekerheid natuurlik baseer nie op gevoelens of emosies of enige iets nie, maar suiwer alleen net op wie God is. Op wie God is. Mag hierdie Gods woord jou tot 'n bemoediging wees. Môreoggend 9 uur, tot ziens.